हेलो येलो आगे सी भाई आगे माई My friends from America, ons is hier so by 'n waterval hier op die berg. 'N lieflike waterval, 'n natuurlike waterval. Hier is 'n fontein op die kop van hierdie berg. En dit is net ongelooflik, hierdie water is ysig koud. Ons het al vandag amper 5 ure, dis 4 ure 45 minute het ons al gestap. Al ons water is op gewees. Ons het niks meer water gehad om te drink nie. En ons het gekom by hierdie waterval op die berg. En ek kan nie vir julle sê hoe ongelooflik is dit nie. Ons kon nou ons water drink en ons kon onsself verfris met hierdie lieflike water. Daar's 'n vers in die Bybel wat sê strome van lewende water sal uit julle binneste vloei. So julle ouens, die Here sê ook in sy woord vir daai vrou by die put van Samaria, as jy van die water drink wat ek vir jou sal gee, dan sal jy nooit weer dors word nie. So julle vriende, ek wil sê hierdie waterfontein was vir ons 'n verfrissing en was vir ons soos 'n absolute oorlewing gewees, want al ons water was klaar gewees. Nou ons botteltjies vol gemaak vol water nadat ons so 4 ure 46 minute gestap het en ons is regtig moeg, ons was gedreineer en teen op die punt van om te dehydreer, want ons het nie water gehad, was moeg gewees. Maar ek sê vir julle, as ons vir Jesus in ons het, dan sal ons geestelik nooit weer dors kry nie. Kry die water van die lewe. Kom by die put uit wat die bron, die eindelose bron, wat net aanhou vloei en vloei en vloei en vir jou energie gee. Mag die Here jou seën. Ons gaan lekker verder hierso in hierdie waterval swem en lekker onsself verfris voordat ons verder gaan stap. Die Here seën vir julle. Mooi bly. Bye.